Het jy al vir iemand gesê, hallo, hoe gaan dit met jou? Maar, daai hoe gaan dit, bedoel jy nie eindelijk, want jy is al so gewoond om dit te sê, maar jy sê dit, net uit gewoonte uit, maar jy wil nie eindelijk hoor hoe dit met daai persoon gaan nie, want jy wil eindelijk by jou story uitkom. Of jy het al vir iemand gesê, hoor jyself, jy lyk so mooi vandag, met dit wat jy aan het, of hoe jy lyk, maar eindelijk bedoel jy dit nie, maar jy doen dit nou maar net, of jy sê dit maar net uit hoflikheid. Of het jy al op so baie keer maniere vir iemand gesê, jou dwaas, jou stupid, of ek dink so baie van jou, maar eindelijk dink jy nie so baie van die persoon nie, of jy, hi, ek hou van jou, maar jy hou nie eindelijk van die persoon nie. Weet, dit laat my dink, baie keer is ons woorde mors ons mee. Want dit wat ons sê, is een morsige story. Ons woorde is baie keer slordig. En ons besef nie die effect wat ons woorde op mense het nie. Of het nou goed of sleg is. Want baie keer kan woorde mense opbou, maar baie keer sê ons goed is en gebruik ons woorde wat mense afbreek of seer maak. Maar wanneer ons kyk, wanneer toe Jesus met woorde gewerk het, het hy op baie spesifiek woorde gehad, wat die effect op mense gehad het, en hy het nie gemors met woorde nie. En ek wil jou gevat na die bergpredikasie toe, en hy het baie daar gesê, maar ook nie so baie nie, want sy woorde het getel. En by die bergpredikasie in Matteus 5 begin hy met die volgende, in vers 1 en 2 wil ek gauw vir jou lees. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê. En hy het die volgende met hulle gepraat en ek wil gauw so 'n paar vir jou uitlig. Maar daardie wat hy gesê het, het so geweldig effect op mense gehad. En wat hy onder andere gesê het, is salig is die wat honger en dors na dit wat reg is, hulle sal versadig word. Soek heel eers die koninkryk van God en die res sal vir jou bygevoeg word. Wie eerste is, sal laaste wees en wie laaste is, sal eerste wees. En hy het so paar ander goed ook gesê, maar daar die woorde wat hy hier gebruik het, tel, dis krachtig. En wat het vir ons leer is, insig, deursigtigheid, wysheid en waarheid is nie afhanklik van 'n massa woorde nie. Dit leer ek by Jesus. Toe hy op aarde was, het hy nooit met woorde gemors nie. Die meeste van sy uitsprake was kort en krachtig. En dit laat my dink bietjie aan hoe ons met woorde omgaan in ons daaglikse lewe. Hoe baie keer uit ons woorde wat sinneloos is, wat krachteloos is, wat nie deursigtig is nie, wat nie deurdink is nie. Maar wanneer Jesus gepraat het, het dit 'n geweldige effect op mense gehad. En dit het nog steeds vandag, want sy woorde wat hy gespreek het, het nog steeds, dra nog steeds kracht vandag, het nog steeds 'n geweldige invloed en effect op mense se lewens, ook op my en op jou. Jesus se woorde gee lewe vir ewig. Dit was lewensveranderend, padwysers na God toe. As ek en jy praat, wys dit na God toe, bring dit lewe in mense se omstandighede, se toestand, se menswees, of gebruik ons woorde wat slordig en morsig is, wat mense afbreek, afkraak, te neerdruk. Is ons nie geroep om ons woorde te gebruik, om mense te wys na God en na Jesus toe nie? Want ons leef in 'n samelewing vandag waar woorde in massa geuiter word. Ons druk ons gevoelens op sosiale media's uit. En of ons nou mense opbou of afbreek of so, kry ek die idee dat die mens wat
woorde rondgooi, nie daaroor worry nie, terwyl Jesus se woorde getel het. Dit 'n geweldige effek in mense se lewens. Al wat vir hom saak gemaak het, is dat die woorde wat hy gebring het, die regte woorde is. En is dit nie hoe ons ook moet wees nie, dat die woorde wat ons praat, die woorde wat ons belê in ander mense se lewens, die regte woorde sal wees nie. Mag ons woorde, wat ons elke dag uithou, gegee wees met Jesus Christus. Wanneer ons praat, dink oor dit wat jy praat. Wanneer ons gee, laat dit positiewe effekte hê in ander mense se lewens. Want baie keer is ons geneig om te maklik te wil praat, te maklik ons opinies te wil gee, want ek dink ons leef in 'n samelewing vandag waar ons te gemaklik geraak het om te sê wat ons dink en te pa voel ons dink. En baie keer mense die met ons woorde uit mekaar uit te breek, terwyl ons Jesus 'n voorbeeld moet volg en woorde nie in massa te gee nie, maar in kragtige kort sinne wat mense ophou vorentoe vat en positief beïnvloed. Mag ons woorde rigtingwysers wees na God toe. Mag ons die woord dra wat nog steeds vandag relevant is. Want dit wat Jesus gepraat het, is nog steeds relevant vandag. Maak nie saak wat ander mense sê nie. Maak nie saak wat die wêreld sê oor God se woord nie. Sy woorde is nog steeds kragtig en amen vir vandag. En mag ons daardie woorde gebruik om kragtig en amen te wees in die samelewing in dit waarin ons vandag beweeg. Want ons woorde is baie keer leeg as gevolg van woorde wat gebruik is wat geen sin het nie, wat geen nut het nie. Mag ons woorde besprinkel wees en gegee wees met Jesus sodat dit krag dra, sodat dit verandering in mense se lewens en omstandighede bring. Dit beteken nie dat ons fake woorde bring wat nie ons nie bedoel nie. Dis nie wat ek sê nie, maar mag ons woorde van so aard wees wat mense na Jesus toe lei, wat mense wys na God se wêreld toe, sodat God die eer kan kry deur dit wat ons elke dag praat. En mag ons twee keer dink oor dit wat ons elke dag praat en dit wat ons vir mense sê, want ons is so in 'n samelewing van hoe gaan dit, maar ons bedoel dit nie. Mag ons woorde bedoelendend wees, mag ons werklik waar luister wat ander mense sê. So ek wil jou aanmoedig met hierdie woorde dat Jesus Christus se woorde tel, en daarom as ons dit gebruik, dit ook sal tel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat dit wat U gepraat het vir ons 'n voorbeeld gelos het om woorde te gebruik wat sin het, wat krag dra. Mag ons woorde besprinkel en gegee wees altyd met God en met Jesus Christus, sodat mense opgebou en positief beïnvloed sal word met ons woorde. En ons sê vir U baie dankie in Jesus naam. Amen.